Ek wil graag vanmorgen met jou 'n paar gedagtes deel oor een woordjie. Julle weet wat is daai woordjie? Hoogmoed. Nou, wie hou van 'n hoogmoedige mens? Kan ek jou hand sien? Wie hou nie van 'n hoogmoedige mens nie? Steek maar op jou hand. Want 'n hoogmoedige mens is amper asof hy iets afskei na jou toe. Dis nie vir jou lekker nie, dis nie vir jou aangenaam nie, dis nie vir jou goed nie. Dan kan jy partykeer sê, ach, kan dit nou maar sê, hierdie ou se aap. Het jy dit al vir iemand gesê, vir jouself? As jy iemand te doen het, en hy is vol van onsself, en hy is hoogmoedig, dan denk jy by jouself, ai, ek hou nie van dit nie. Selfs David, noem 'n lys op, en dan sê hy die volgende, hy sê, hy noem 'n klomp goed waarvan hy niks hou nie, dan sê hy, en wie sy naaste beskinder, wil ek uitwis, hoogmoed en vermetelheid verdra ek nie. So ons moet baie versigtig wees, om te sê, ek het nie hoogmoed in my lewe nie. Ek dink as jy sê, ek is 'n nederige mens, moet jy dalk net versigtig wees met die stelling, want dan kan dalk ietsie van hoogmoed in jou stelling skuil. En so kyk ons na Jakobus, en Jakobus se opskrif in Jakobus 4 is die waarskuwing teen wêreldliefde en hoogmoed. Kom ons lees saam. Waar kom die stryd vandaan? Waar kom die rusies onder julle vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne in julle woed nie? Julle wil dinge hê, maar kry dit nie en wil dan moord pleeg. Julle is jaloers op ander, op 'n ander man se goed en kan dit nie kry nie en dan maak julle rusie en beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie en as julle bid, ontvang julle nie omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Of dink julle dat die skrif sonder rede sê, dat God die gees wat hy in ons laat woon, heeltemal vir onsself wil hê? Maar die genade wat hy gee, is nog groter. Daarom sê hy, God weerstaan hoogmoediges, maar aan nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, staan die duivel teë, en hy sal van julle al wegvlug. Nader tot God, en hy sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, en reinig julle harte, huigelaars. Bekla julle elende, treur en huil. Laat julle vrolikheid in rou verander, en julle blydskap in droefheid. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here, en hy sal julle verhoog. Dan ook as ons kyk na Spreuke 6 vers 16 sê dit die volgende: Die Here haat 6 dinge. Nee, daar is 7 waarvan hy 'n afskeid het. Oë wat straal van hoogmoed, 'n tong wat lieg, hande wat met bloed vervlek is, gedagtes wat met komplotte besig is, voete wat net een koers ken en die van die kwaad. 'N getuie wat lieg en iemand wat rusie stook tussen broers. Net tot sover. Ek dink jy sien dit raak gelees en ek dink jy voel ook so. As ons kyk na die woord dan sien ons dat die Here hou nie van hoogmoed nie. Hy hou nie daarvan dat mense dink hulle is beter as ander nie. En dit is vir een baie spesifieke rede. En dit is, dat as dit jou gedagte is, dan beïnvloed dit jou verhoudings. Dit beïnvloed jou die impak wat jy kan hê op jou mense en op die gemeenskap. En daarom sê die Here, hy weerstaan dit, hy hou glad nie daarvan nie. Want as dit plaasvind, dan kry die koninkryk van die Here skade. As dit plaasvind, dan word daar 'n geleentheid ontneem om 'n impak in iemand se lewe te kan hê. En baie keer kan ons mekaar sê, ek het nie hoogmoed in my lewe nie. Ek ken 'n klomp mense,
Maar ek dink baie keer moet ons net dalk die spieël voor ons sit en regtig in diepte gaan kyk, maar het dit nie ook 'n impak in my lewe nie? Dis een van die moedersondes in die Bybel, hoogmoed. Dis hoekom Adam en Eva ook gefouteer het en sonde gedoen het. Dit word gelys ook as een van die sewe doodsondes in die lewe, waarvan hoogmoed heel eers te staan. Ander woorde wil ons mekaar sê dat hoogmoed is die struikelblok in menslike verhoudings. En geen wonder, Jesus het hom vererg, elke keer as hy beleef het dat mense hoogmoedig is, dat al hoogmoed is. Jy sien, dit is iets wat so vinnig, so deel van 'n mens se lewe kan word. Dink nie, dit is 'n geïsoleerde probleem nie, dit is 'n universele probleem, en almal sukkel daarmee. Maar die vraag is, hoe lyk hoogmoed in jou en my lewe? Kom ons praat gou saam hieroor. Dink die eerste woordjie is dalk die sagte vorm van hoogmoed. Ons noem dit ydelheid. Met ander woorde, ydelheid sien jy baie keer, miskien in die gym. Ek was baie lanklaas in die gym gewees. Jy hoef nie te lag daaroor nie, dis nie snaaks nie, Nelly. Ek sal weer gaan, Eugene, ek beloof. Okay, jy sit 'n paar, gelukkig is Dion nie vanmorgen hier nie. Maar wanneer jy in die gym is, dan is dit opvallend om baie keer te sien hoe die mans hulle gewigte optel. Want wanneer die gewigte opgetel word, is daar 'n spieël. En dis goed vir 'n man om te kyk hoe hy sy spiere bou in die spieël. Dit doen iets sekerlik aan hom. Lach vir Reinhard, kom na die dag ook, strek hy so uit. Ek kyk seker nou op die TV. Strek hy so uit en hy kyk so, hy sê, papa, sien jy hierdie muscle, hoe mooi groot word hy? Ek sê, is great, Reinhard. Jy kan dit self sien, dalk in foto's. Wie moes al 'n foto van iemand geneem het, en dan elke keer as jy die foto neem, dan sê hy of sy, ek wil gesien? Nee, neem gou nog ene. Nee, neem nog enetjie. Wanneer al ek 'n post op Facebook gemaak word, en daar's 'n klomp foto's van almal op, scroll jy gou vinnig af om te kyk, waar is 'n foto dalk van jou, en dan druk jy op hom, en dan zoom jy hom in, en dan kyk jy of die foto daarom nice is. En as die foto vir jou nie nice of van gepas is nie, dan sê jy vir die ou, ag, hoor jy, haal die foto so lief af, lyk jy reg nie. Het jy dit al gedoen? Nie. Ok. Ek het gedoen, dis een goeie voorbeeld. Jy sien, dis 'n sagte vorm, maar die fokus is op my. Die fokus, daar die foto, die fokus is in die spieël. Selfs by Jesus se disippels daar in Lukas 9, het hulle gestry wie die belangrikste is. Maar Jesus ongelukkig geraak het. Jy sien, want dit het hulle gegaan oor, maar wie's die belangrikste? Wat jy sien, sodra jy vra wie's die belangrikste, dan moet jy ook eintlik vra, maar wie's die minste? Dit is hoekom nie een van hulle die voorskoot of die doek geneem het of die water om mense se voete te was nie. As ons 'n bietjie verder gaan, dan kan ons miskien kyk na 'n ander vorm van hoogmoed wat bietjie harder is, en dit is selfregverdiging. Spreuke 29 sê, 'n man wat hom bly verset teen teregwysing, kom skielik tot 'n val en staan nie weer op nie. Dis harde woorde wat hy hier gebruik. 'N man wat hom bly verset teen teregwysing, kom skielik tot 'n val en staan nie weer op nie. Want daarmee saam gaan hardkoppigheid. Daarmee gaan saam van om vir jouself te sê, dit is nie so erg nie. Ek kan dit maar doen. Hoe baie keer dalk in jou huwelik, jy het dit ook al ervaar of in jou verhoudings, dat wanneer jy jou maat jou aanspreek, dat jy terugkap met alles wat hy of sy verkeerd gedoen het.
Is amper om maar weer daar die ou koeie uit die sloot uit te gaan haal en te sê, maar jy sê ek is sleg, maar kom ek verduidelik jou, kom ek vertel jou, kom ek lig jou gauw in van dit wat jy al gedoen het. So in ander woorde, skep hier die prentjie wat sleg lyk na die een kant toe, maar ek is nie so sleg nie. Dis nou maar een dingetjie wat ek dalk verkeerd gedoen het, maar ek kan vir jou 'n lys gee van dit wat jy verkeerd gedoen het. Jy sien, die hoogmoed is besig om baie mense te weerhou van sonde. Hoogmoed maak mense blind vir dit wat besig is om te gebeur. En precies wat hierdie spreek sê, is dat wanneer mense hulle bly gaan verset teen die teregwysings, kan daar 'n val kom na die persoon se lewe en hy kan dalk nooit weer opstaan nie. Met ander woorde, dit kan vernietigend van aard wees. Dit kan sy lewe kos, dit kan sy mense se lewens kos. Jy sien, want hoogmoed fluister aan die ou wat geld uitgee, jy verdien dit. Jy verdien dit. Jy werk hard. Jy verdien dit. Jy kan jouself maar bederf. Hoogmoed sê vir die oorwerte man of vrou, jy is die enigste een wat hard werk. En baie keer kyk jy na jou firma en dan denk jy by jouself, maar ek is die enigste een wat hard werk. En dit wat hier gebeur is, is dalk nie regverdig nie. Hoogmoed sê dalk vir die persoon wat in sonde vasgekeer is, ek weet wanneer om te stop. Ek kan stop net wanneer ek wil. Hoogmoed sê dalk vir ryk mense, arme mense verdien niks beter nie, want hulle werk nie hard genoeg nie. Hoogmoed is die een wat, wanneer jy iets verkeerd gedoen het, wat sal sê, dis nie jou fout nie. Dis nie my fout nie, dis my simpel baas se skuld, dis ander mense se invloed, wat gebeur het. Jy sien, hoogmoed maak dit vir jou onmoontlik om op te hou, om jouself te verdedig. Hoogmoed het te maak dat jy alles wil verdedig en dat jy alles wil regverdig. Hoogmoed sê eintlik, ek het nie ander mense in my lewe nodig nie. Hoogmoed sê, ek is okay, ek sal dit maak. Maar die jammerte van dit is baie keer is daai persoon op die afgrond. En as hy nie daarin gaan draai nie, as hy dit nie gaan los nie, gaan dit sy lewe beïnvloed. Jy sien wat hoogmoed nog doen is, dit sluit mense uit. Ek dink dit is sekerlik die hardste vorm van hoogmoed vir my. Dit maak die seerste. As hoogmoed veroorsaak dat jy mense in jou lewe uitsluit. Dat jy nie toegang het, dat jy nie met mense kan werk nie, dat jy nie met mense kan gesels nie, dat jy nie mense kan bereik of na mense kan uitreik, omdat jy te vol van jouself is nie. Kyk jy na die lewe van Jesus, het hy sy lewe gegee om mense te dien, het hy sy lewe gegee om die skottel te neem en sy disippels se voete te was. Hy wat vanuit die hemel uitkom, hy wat uit God se troonkamer uitgekom het, aarde toe gekom het, gebore is in 'n stal, wat in 'n krib gelê het, die koning van konings, die een uit wie en deur wat alles geskape en gemaak het, maar hy kom leer ons om oor grense te beweeg, hy neem ons na plekke waar ons na mense kan uitreik, en die verskil in hulle lewens kan maak. En kom ons sê vir mekaar, dat die probleem lê nie daar, om ryk te wees nie, of slim te wees nie, of om mooi te wees nie. Dit is nie die probleem nie. Maar die probleem kom in, as jy vir jouself sê,
ek is ryker as, ek is mooier as, ek is slimmer as. Dis waar die probleem inkom. Nie met ryk, mooi of slim te doen nie, maar oor ek is nie oordrewe vorm. Ek is beter. Sodra jy dit sê, lig jy jou op en druk jy die mense om jou neer. So kyk ons na Lukas 18, ons allemaal ken die bekende gedeelte waar die fariseer bid en waar die tollenaar bid. Waar die fariseer bid en vir die Here loof en prys en vir hom dankie sê, dat hy nie is soos hierdie sondige tollenaar is nie. Wat een skelm is, niemand hou van hulle nie. En al wat die tollenaar sê is, Here, ek is een sondaar. Here, ek is nie perfect nie. Jy sien, hoogmoed gaan hand aan hand met liefdeloosheid. En as die kerk liefdeloos is, wat se krag het die kerk? Wat se krag het ons daar buite? Want alles gaan oor liefde. Ek dink hoogmoed gaan ook hand aan hand met die feit dat ons liever voor die spieël buig as God. Op 'n stadium raak jy so groot in jouself dat die Here eintlik maar 'n bysaak is. Dat jy op 'n punt kom wat jy dink, maar ek het al hierdie goed, ek het al hierdie besittings. En op miskien op my balans staat, is ek wel af en maar dit was nooit die plan dat het so moet wees nie. Dat het moet wees dat dis Godse balans staat. En ek het die geleentheid en die voorreg om sy sake en sy besigheid te bestuur. Dit wat hy vir my gegee het is net uit genade. So denk ek, het is allemaal daarteen waak. Dat ons versigtig wees, dat ons nie hoogmoedig raak nie. Ons kan so vinnig om ons kyk. Terwyl ons om ons kyk, kan ons so vinnig afkyk. Kan ons dalk vir mekaar sê, sjoe, gelukkig is dit nie ek nie. Mag die Here jou genade gee, mag hy my genade gee. Om eers ons te besef dat dit wat ek het en dit wat die Here vir my gegee het, is in elk geval tydelik, maar dis geleen. Maar wanneer ek by my mense kom, en wanneer ek by die gemeenskap kom, en wanneer ek by individue kom, is daar die verantwoordelikheid dat mense iets van Jesus Christus in my lewe sal ervaar. Dat hy my sal beleef as iemand wat saam met hulle kan wees, en saam met hulle kan vereenselwig, en kan relate, en met allemaal die geleentheid kan jy om net te kan dien. Wat is dit nie hier gebeur nie? Kan jy dit nie probeer nie? Jy kan probeer, maar jy gaan val. Maar as dit nie uit jou hart uitkom, dat jy wil die Here dien, en leef soos wat hy geleef het, en daar die liefde wat hy vir jou gegee het, daar die liefde te vat en uit te gee en uit te deel nie, gaan jy dit net nooit kan regkry nie. My gebed vir jou vir hierdie week is, gaan leef mense raak. Gaan leef mense raak in hulle omgewing, in hulle omstandighede. Kom by mense uit, gaan drink 'n koppie koffie. Ek het nou al deur baie jare geleer, as daar iemand op jou hart geplaas word, of in jou gedagtes, en jy dink by jouself, ek moet by hierdie persoon uitkom, kom by hom of haar uit. Maak het uit, gaan drink 'n koppie koffie. Gaan leef hom of haar raak. En as jy ry, en jy ry baie lekker, en as jy bly, en jy bly op 'n baie lekker plek, en as jy daar in die einde van die maand jou salaris sien,
en jy is gelukkig met jou salaris, dan sê jy vir die Heere, Heere, ek verdien dit nie, want is uit genade uit wat jy my help. Maar dankie, dat jy vir my sorg. Dankie dat jy my na my kyk. Dankie dat ek weet, jy het iets moois vir my afgemeet. Net daar waar jy sit, kom ons sluit ons oor. Heere, my begeerte is, dat jy ons sal help, om nederig te wees. Om te besef, jy gee vir ons vermoëns, jy het vir ons geleentheid gegee, jy gee vir ons gezondheid, jy sorg vir ons, soos wat in die woord sê, jy sorg elke dag vir ons, en mag ons dit vanmôre beleef, nie dat ons so oulik en goed is, maar omdat jy een goeie God is. Mag ons hierdie week mense raak sien, mag ons mense hierdie week raak leef, mag ons geleentheid soek om een verskil in mensese lewens te kan maak. Heere, as jy vir ons gee, laat ons besef dat ons is een rentmeester, wat ook maar net daar die bronne kan gebruik om ander mense te kan help, om ander mense te kan bystaan. Mag ons opnieuw weer besef, dat alles wat ons het, is maar net geleen. Alles is maar net tydelik van aard. Daar is niks in die ganse skepping, wat ons na die hemel toe kan neem nie, behalwe ons mense. Mense weer een prioriteit in ons levens word. Mag ons die wees wat die klein goedjies in jy leven raak sien. Maar mag ons ook die mense wees wat oorloop van dankbaarheid. Om te besef, dis alles net te danke aan u. Maak ons hartse ore oop, dat ons sal luister na u woord, dat ons sensitief vir die Heilige Gees sal wees, en so dat ons so kan leef, dat wanneer u op die troon sit, en u kyk af na ons, dat u een glimlach sal hê, en sal sê, wel gedaan, dit is my kinders. Ons eer u daarvoor, in Jesus Christus, se wonderlike naam. Ons almal sê, Amen.